Goeiedag, ons is in die Sukkot feest, die feest van tabernakels, maar voor ons verder praat oor Sukkot en die naam Sukkot en die soekas wat gebouw is, kom ons bid hier saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord. Vader, dankie dat u op ons hart wil kom skryf en dat u ons roep na die plekkie van afsondering. Vader, ek kom skryf die woorde, kom skryf op ons harte. Kom spreek die lewe, Vader. En ek bid dat u nou my mond sal aanraak met 'n vuurkoel. Net die waarheid. Ons bid dit alles in Yeshua se naam, die seun van Yahweh. Amen. Amen. Sukkot het ons gekyk in die vorige gedeelte waarna ons gekyk het is Sukkot se naam val die heel eerste plek leer ons ken die Sukkot hierdie naam is waar die kinders van Israel opgeslaan het op hulle heel eerste nag nadat hulle uit Egypte land uitgetrek het. En die woord is duidelik dat die plek waar hulle geslaap het was by 'n plek genaamd Sukkot. So waarom moet ons die aand in Sukkot herdenk? Hoekom vat die woord ons terug soontoe? Of waarom dink jy is die plek Sukkot genoem? Waar hulle heel toevallig die heel eerste aand oornag het nadat hulle uit slavernij uit Egypte uit is. Ek meen waarom 'n plek Sukkot noem? Wat eintlik in Hebreeus die ekwivalent het van shanty town. Dit is waarskynlik omdat mense hierdie klein shanties, hierdie klein Sukkot hutte gemaak het om daarin te slaap. Doen jy 'n studie dan kom jy agter maar die plek Sukkot word ook vroeër in die woord gebruik. Met ander woorde hier in Eksodus is nie die eerste keer dat die woord vir ons 'n plek met die naam Sukkot noem nie. Ook in Genesis word hierdie plek Sukkot genoem. So kom ons gaan delf 'n bietjie dieper in die betekenis van Sukkot. Onthou toe Jakob Laban se huis verlaat het, nadat Jakob 20 jaar daar gebly het en hy soos 'n slaaf gewerk het onder die domein van sy skoonvader, was een van die eerste plekke waarheen hy gekom het, 'n plek met die naam Sukkot. En die woord vertel vir ons waarom dit so genoem is. Jakob het klein hutte of soekas gebou vir sy vee en die woord sê vir ons, dit is waarom hy die plek Sukkot genoem het. Nou, dit is nou heel toevallig, want die kinders van Israel het ook uit slavernij uitgekom uit Egypte. Hulle het slavernij verlaat en net soos Jakob het hulle baie vee gehad. En dan is die volgende ding waarvan ons lees, is die kinders van Israel, Jakob slaap op dieselfde plek met die naam Sukkot. Wel, hoe het die plek sy naam gekry? Dit word geïmpliseer. En dit is duidelik dat dit so was dat hulle soekas of Sukkot daar gebou het, hierdie klein hutte vir hulle vee, net soos Jakob in soortgelyke omstandighede wat hulle gedoen het, albei uit slavernij. En daardie nag het almal koeie, skape en mense in daardie soekas geslaap. Laat my dink amper soos Yeshua wat in hierdie krib gaan slaap het tussen al hierdie vee, nee. En dit is volgens Levitikus wat ons dan ook vier, want Abba Vader sê, ek het jou die eerste nag in Sukkot laat slaap, dit is waar ek jou gevestig het. Maar hoekom was daar hierdie aand so 'n groot ding in Sukkot, daar waar hulle geslaap het? Die antwoord is, daardie nag in daardie hitte was daar eintlik 'n baie, baie belangrike keerpunt. En miskien roep Abba Vader ons ook oor hierdie tyd van Sukkot, hierdie tyd van tabernakelfees na hierdie keerpunt toe. En is jy reg daarvoor tabernakelskind van Abba? So om die belangrikheid van Sukkot te verstaan, kom ons gaan terug na die woordbeskrywing van daardie eerste nag in Sukkot. Want hoor gou, net nadat ons van die eerste aand in Sukkot gehoor het, vertel die woord ons ook iets anders, wat 'n baie belangrike punt is. Die woord neem 'n stap terug om ons 'n overview te gee van die tyd in Egipte. Die woord sê spesifiek vir ons in Eksodus 12 vers 40 tot 41 en die tyd wat die kinders van Israel in Egipte gewoon het was 430 jaar. En na verloop van 430 jaar op daardie selfde dag het al die leerskare van Yahweh uit Egipte land uitgetrek. Hoor gou hierdie woorde. En verloop van 430 jaar op daardie selfde dag
Daardie woorde op dieselfde dag, op daardie selfde dag, is 'n spreekwoord wat 'n klomp keer in die woord gebruik word. Daarna kan jy gaan kyk op ons parashas vir die week. So, waarom sou die woord verseker maak dat ons weet hoeveel jaar die kinders in Egipte deurgebring het? Die ryke betekenis van die getal 430 kom uit Abba Vader se belofte aan Abraham vir die verlossing van die kinders van Israel uit Egiptiese slavernij. So wil die woord ons dalk hier herinner dat Abba Vader se beloftes vas is. Soos wat Abba Vader vir Abraham gesê het, die kinders van Israel sal in slavernij wees en hulle sal verlos, net soos Abba Vader se beloftes vas, dat ons leef in 'n tydelike tent, 'n tentwoning, en binnekort sal ons by hom in sy ewige woning woon saam met hom. Maar daar is nog meer. Voor ons net vaskyk na die 430 jaar, hoor wat sê die King James van dieselfde vers in Exodus 12 vers 40. Now the sojourning of the children of Israel who dwelt in Egypt was 430 years. Sojourning in Hebreeus is malshap, wat beteken 'n seed, 'n dwelling. So vir 430 jaar het die kinders van Israel gesit of gedwel in Egipte. Maar hoe? Hulle het dakke oor hulle koppe gehad. Hulle was miskien slawe in Egipte, maar hulle het geweet dat as hulle snags huis toe gaan, hulle 'n betroubare skuilings het, 'n regte huis om in te slaap. Hulle het selfs geweet waar hulle volgende maaltyd vandaan sal kom. En nou in Sukkot, in 'n oogwink het alles verander. Dis die heel eerste nag van vryheid. Maar daar was ook verandering. Ons as mense hou mos nie regtig van verandering nie. Of kom ek stel dit anders, sal jy regtig op Abba Vader se woord wegtrek as jy nie weet waar jy môre aand gaan slaap of waar jy gaan kos kry nie? Iets wat Abraham ook gedoen het. Sal jy waarlik die visnette kan neergooi en Yeshua volg? Die kinders van Israel is uit slavernij, maar nou slaap hulle die eerste aand in soekas saam met die vee. Alles waarna hulle gewoond was, het verander. Onthou 430 jaar het hulle huise gehad. Hulle het water toevoer, toilette, hulle was stuck in their ways. En dit het alles verander in Sukkot. Maar stop gou vir 'n oomblik en dink, hoe sou jy gevoel het as die enigste plek wat jy het om jou kop neer te lê in soeka was? In hierdie plekkie wat nie eers 'n dak het nie. Jy weet ook nie waar môre se kos vandaan sou kom nie. Al wat jy het is Abba Vader se belofte van teenwoordigheid, Abba Vader se belofte van voorsiening en Abba Vader se belofte van beskerming. Ervaar bietjie vir 'n oomblik Sukkot soos wat die kinders van Israel Sukkot ervaar het. Ek meen geen luxury nie, geen krag om hare droog te blaas nie, geen shopping center naby nie. Kan jy dink hoe was hulle eerste nag weg uit Egipte uit? Waar gaan hulle kos kry? Let wel, dit was ook die eerste aand wat niemand op hulle geskree het of hulle geslaan het met 'n sweep nie. Dit was die eerste aand wat hulle waarlik in vryheid was. Vir die heel eerste keer in geslagte, in 430 jaar, kon hulle kom en gaan, net soos hulle wou. Ek dink aan die een kant was dit soos 'n droom vir hulle, en aan die ander kant was daar hierdie vreesbevangenheid, oor waar gaan hulle môre kos kry, of wat as iets hulle aanval. En dalk ook laat in die aand, het hulle begin wonder, terwyl hulle gelê en kyk het vir die sterre, wat doen ons hier? Of hoekom is ons hier? En dalk vra jy vandag, hoekom is ek hier? Hoekom is ek hier op aarde? Hoor gou, om by die belaglikheid van hierdie situasie by te dra, gee die woord nog een ekstra bydra oor daardie aand. Die woord vertel vir ons wat daardie aand, wat hulle geëet het. In Exodus 12 vers 39 staan, en hulle het van
Die deeg wat hulle in Egypte gebring het, ongesierde koeken gebak, want dit was niet ingesier nie, omdat hulle uit Egypte uitgedryf is, zodat hulle niet kon vertoef nie, en ook geen padkos vir hulle klaargemaak het nie. Wauw, so die kinders van Israël het die eerste aand matsa, ongesierde brood geëet. Met andere woorde, as jy mooi kan onthou, dan herdenk Pesach, die eerste feestseisoen, en Sukkot, die laatste feestseisoen, op een manier diezelfde gebeurtenis. Je ziet van Pesach tot Sukkot is een herdenking van een oorsprong van geloof. Pesach, die eerste feestseisoen, herdenkt die eerste aand vanuit die perspectief van kos, want ons onthou wat die kinders van Israël daar die aand geëet het, ongesierde brode. En ons weet, ongesierde brood verteenwoordig Yeshua wat gesterf het sonder sonde vir ons. Sukkot aan die ander kant herdenk die nacht in termen van waar die kinders van Israël geslaap het. Dus ons als mens se twee basiese levensbehoeftes, kos en skuiling. Let wel, in Egypte het hulle oorvloed van kos en skuiling gehad, maar hulle het nie vrijheid gehad nie, want hulle was onder die mag van Farao. Ja, die kinders van Israël het 'n keuse gemaak om vrijheid te omhels. Hulle het Abba Vader se uitnodiging om sy volk te word aanvaar en om saam met hom te reis na 'n land wat hy hulle beloof het. Hoor gaga, dit na 'n land wat hulle nog nooit ooit gesien het nie. Dit alles natuurlijk sonder enige werkelijke voorbereiding. Die keuse om uit Egypte te trek kan nie anders beskryf word as 'n geloofsdaad nie. Die kinders van Israël het hulle self totaal en al oorgegee aan Abba Vader. So ver dat hulle selfs hulle mees basiese behoeftes in sy hande gelos het. En die vraag is, sal jy so ver gaan om Abba Vader te vertrou? Daar was sekerlik ouens onder hulle wat gesê het, hoor hier, ons gaan sterf hier in die woestyn hoor. Want sien die daad van geloof, vat iets uit jou uit. Dit kost jou altijd iets. So kan ik jou gauw vraag, het jou geloof in Abba Vader jou die laatste jaar iets gekost? Het jou ooit wakker geword en, of wakker gelee en vir die sterre gekyk en by jouself gedink, ek het nou werkelijk alles, alle beheer, alles gelos, al wat ek nou oor het, is my vertroue in Abba Vader. Jakobus sê in Jakobus 2 vers 17, geloof sonder dade is dood. Jy sien die nag in Sukkot was 'n groot ding vir die kinders van Israël. Maar hoor gaga, dit was ook 'n groot aand vir Abba Vader. Dit was die nag vir die kinders van Israël die gawe van vertroue aan hom oorgegee het. Soos jy teruggaan na die eerste nag in die woestyn in Sukkot, toe die kinders van Israël in soekas of hitte geslaap het, was daar regtig 'n paar belangrike dinge wat gelyktydig gebeur het. Hulle het in die klein soekas geslaap, want hulle het Abba Vader vertrou vir voorsiening en beskerming. Hulle het in geloof bo hulle vrees gereageer op Abba Vader se roepstem. Hulle het omgekyk daardie aand na die sterre, of opgekyk na die sterre en geweet, hulle is op pad naar die belofte wat Abba Vader nog altijd vir hulle gehad het en dat hulle hom kan vertrou. Hulle het hulle self oorgegee in volle vertrouwe in Abba Vader se hande. Hulle het hom vertrou met hulle mees basiese behoeftes, beskerming en voorsiening. En dit is wat die kinders van Israël gedoen het, maar hulle was nie die enigste wat daardie aand iets gedoen het nie. Nee, Abba Vader, ons groter verbondsvernoot, het ook iets gedoen. Terwijl hulle na die sterre geleen kyk het daardie aand, as makkelijke prooi vir die vijand, het Abba Vader gereageer op hulle daad van geloof met sy voorsiening en beskutting. Abba Vader het in ware vir hulle gesê, ek sal julle toevertrou met my goddelike wolk, my teenwoordigheid, ek is met julle. Wie is Abba Vader, of wat is Abba Vader se goddelike wolk in Hebreeus nou weer? Ananai Hakavot. Met ander woorde, vandag vir ons is soekas
herinnering dat wanneer ons in geloof reageer op Abba Vaderse stem in liefde, hy ook reageer, hy sal voorzien en hy sal ons beskerm. Hoor gauw, die grootste geskenk wat jy vir Abba Vader in liefde kan gee, is die bereidwilligheid om hom te vertrou. Met andere woorden, Sukkot handel oor een geskenk van liefde, een geskenk van geloof wat ons als kinders van Abba Vader aan ons Skepper gee. Want dit was die geskenk wat die kinders van Israël vir Abba Vader gegee het. En wat hy toe vir hulle gee is sy teenwoordigheid, sy voorziening, sy beskerming. Nader tot Abba en hy sal tot jou nader. En soos wat hy voorzien en beskerm het, so voorzien en beskerm hy vandag nog. Totdat ons verenig eendag. So hoekom nie vandag Abba Vader nader en sê, hier is ek Abba. Stuur my, ek vertrouw u, ek sal u instrument wees nie. Dis precies mos wat Jesaja gesê het toe hy Abba Vader ook genader het. So om oor te ponder. Abba Vader sê in Leviticus 23 vers 36, ons moet vir hom 'n vuuroffer bring oor Sukkot. Wat beteken dit? Jy sien, Abba Vader het ons so lief, hy het sy enige gebore seun gestuur, wat sy lewe gegee het om by ons te wees. Yeshua het onder ons kom tabernakel. En die laaste ding, Yeshua het aan sy disippels Petrus, Jakobus en Johannes, een glimps gegee van sy verhewe heerlikheid, wat hy prys gegee het om onder ons te kom tabernakel. Ja, in Matteus 17 vers 2 tot 9 staan, Yeshua het vir Petrus en Jakobus en sy broer Johannes saamgeneem en hulle het op 'n hoë berg gebring waar hulle alleen was. Daar het Yeshua sy voorkoms voor hulle oë verander. Sy gesig het begin straal soos die son en sy klere het wit geword soos die lig. En skielik het Moses en Elia aan hulle verskyn en met Yeshua gepraat. Hoor gou wat sê Petrus toe vir Yeshua? Meester, dit is goed dat ons hier is. As u wil, sal ek hier 3 hitte. Dis die woordjie skine in Grieks wat soeka beteken. Petrus sê, ek sal 3 soekas bou. Een vir u, een vir Moses en een vir Elia. En terwyl Petrus nog praat, het 'n helder ligte wolk, 'n goddelike wolk, skielik sy skaduwee oor hulle gegooi en 'n stem uit die wolk het gesê, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug, luister na hom. Toe sy disippels dit hoor, het hulle bang geword en op die grond neergeval. Maar Yeshua het na hulle toe gekom, hulle aangeraak en gesê, staan op en moenie bang wees nie. En toe hulle opkyk, het hulle niemand gesien nie, net Yeshua alleen. So kan jy jou indink, hoe sal jy reageer as jy Petrus was? Of kan ek vra, het jy so verwagting van Abba Vader? Jy sien die manier hoe Petrus, Johannes en Jakobus gereageer het, het dit nie dalk alles te doen met 'n vuuroffer wat Abba Vader vra, ons moet offer op Sukkot nie. En die vraag is, as Abba Vader jou nader, omdat jy hom nader in geloof oor hierdie feestyd, sal jy soos die disippels, sal jy soos Jesaja op jou aangesig val as die heerlikheid van Abba Vader jou nader? Jy sien die fees van Tabernakels is Abba Vader se 7de fees van 7 dae vir sy kinders, vir ons om ook dankie te sê vir die prys wat Yeshua betaal het aan die kruis. Yeshua die weg, die waarheid en die lewe, het die weg gebaan dat ons Abba Vader kan nader in intimiteit en dat ons saam met Abba Vader kan tabernakel. En Abba Vader roep jou oor hierdie feestyd na hierdie keerpunt toe in jou lewe om hom in geloof te nader. En die vraag is, sal jy? Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord, dankie dat u met ons is. Vader, dankie vir u voorsiening. Vader, ons het 'n geweldige moeilike jaar gehad. En daar was hierdie dinge, asof ons net wil uitkom uit die slavernij en die dinge van hierdie wêreld, want ons word gebombardeer met vrees. En ons word gebombardeer om sekere goeders te doen wat teen die wil is.
En daar is chaos in die wereld. En daarom wil ons u nader. En onder die soekas kom leef, Vader. En opkijk en weet, hierdie is tydelik. Ons gaan een eeuwige woning saam met u hê. Vader, ons gee ons self, hierdie tabernakels, hierdie soekas van u, hierdie ingeweefde soekas van u, gee ons oor aan u, kom leef in ons. En dankie, dankie, dat ons weet, ons koning is aan die soei. Ons loof u, ons prijs u, Vader. Hoe groot is u? Leer ons meer en meer van u. Ons smag na u teenwoordigheid. Ons wil u nader. Abba, ons is so lief vir u. Dankie vir u goedheid. Dankie vir u afspraak met ons. Ek bid dit alles in Yeshua Messie se naam, die Seun van Yahweh. Amen. Amen. Shalom.